Goeiemôre. Kom ons soek die Here se teenwoordigheid op. Hy het u en deur u en tot u is alle dinge. Aan u behoort die krag, die mag, die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Die Here groet jou vanmôre deur die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nou, kom ons maak gereed vir vandag se boodskap. En daarvoor nooi ek jou om saam met my en Christina Rossetti die volgende te bid. O sterke rots en ewige vriend, U is nie net die rots nie, maar ook die skaduwee van die rots in ons woestyn, die koelte in ons dorsland. U sien U moe skepsels wat voortstrompel deur die lewe, moeg van werk, moeg van plesier, moeg van uitgestelde hoop, moeg, tot die dood toe moeg van onsself. Wil U ons nie tog in die eindelose ontferming, in die grenslose genade, in die onbeskryflike teerheid, aan die hand neem en lei, tot ons rus in die koelte van die liefde. Amen. Klippe vir brode en vlerke vir voete. Dis my tema vir oggend, maar met 'n spesifieke rede. Hierdie boodskap is vir oggend vir almal. Maar as ek dit mag sê, daar is so 'n klein groepie mense vir wie dit 'n bietjie meer spesiaal en almal moet wees. Dis ons matrieks. Matrieks, julle is deur 'n ontwrigtende jaar. 'N Jaar wat eintlik so vol mooi dinge moes wees en drome. En julle is die eerste geslag of 'n generasie wat dit net totaal en al anders beleef as enige iemand anders. Klippe vir brode en vlerke vir voete. En die teks wat ek vanoggend gaan lees is Lukas 4 vers 1 tot 13. En daar's 'n paar dinge wat jy sommer vooraf moet onthou wat belangrik is. Kyk na die plek van die woestyn. Teenoor die woestyn kry jy Jerusalem. En dan kry jy die duiwel wat vir Jesus kom versoek met 'n paar interessante idees. Nou kom ons lees hierdie teks saam. Vers 1. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom. En deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei, waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie, sodat hy aan die einde daarvan honger was. Die duiwel sê toe vir hom, as u die mens seun van God is, sê vir hierdie klip, dit moet brood word. Maar Jesus antwoord hom, daar is geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie. Daarna bring die duiwel hom op 'n hoogte en wys hom in 'n oogwink al die koninkryke van die wêreld. Toe sê die duiwel vir hom, aan u sal ek al hierdie mag en majesteit gee, want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Dit sal alles aan u behoort as u maar net voor my buig en my aanbid. Daarop antwoord Jesus, daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Hierna neem die duiwel hom na Jerusalem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê, as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan mos geskrywe, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. En ook, op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Maar Jesus antwoord hom, daar is gesê, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Nadat die duiwel met al die versoekings klaar was, het hy Jesus 'n tyd lank met rus gelaat. Nou, net vandag, hier's 3 versoekings wat die duiwel vir Jesus kom aanbied. Die eerste en die derde versoeking begin met die 2 woordjies. In vers 3 sê hy, as u die seun van God is, sê vir hierdie klip, dit moet brood word. En vandaar my eerste deel van die tema, klippe vir brode. En dan die tweede versoeking, gebruik nie hierdie as veronderstelling om te vra as u die seun van God is nie. Dit sê maar net aan u. Maar dan kom die derde versoeking.
as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan ons en dan haal die duivel aan, uit Psalm 91. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm. As. Nou, dis waar die tweede deel van die tema vandaan kom. Vlerke vir voete. Net tot sover die skriflesing. Matriek is simbolies. Dis soos 'n sleutel wat die toekoms in die wêreld vir jou oopsluit. En die vir julle wat nie matriek is nie, maak nie saak nie, dieselfde beginsel geld steeds. En matrieks, julle volgende jaar die wêreld ingaan, dan gaan jy 'n klomp verskillende mense ontmoet. Nie dat jy hulle nie al klaar op skool ontmoet het nie, maar nou 'n bietjie in 'n ander omgewing. Dan gaan die wees wat fanaties glo en anders sal vervolg, dood eenvoudig op grond daarvan dat hulle van hulle verskil. Daar is die wat passievol haat en die wat passievol liefhet. Dat is die wat ander seën en die wat ander vervloek. Jy gaan die politici ontmoet. Party van hulle sluit mense uit, te party van hulle sluit mense in. Dat is mense wat jy gaan ontmoet wat jou pad probeer gelyk maak. En dan is daar die wat jou gaan dwing om maar 'n ompad te vat om by jou doel uit te kom. Jy gaan hulle allemaal ontmoet. Die gieriges, die selfsugtiges, die skelms en die eerlikes, die vurkdraers en die engele. Party gaan van bling hou en ander gaan verkies om net doodgewoon vaal te lewe. Jy gaan hulle almal ontmoet. Maar voordat iets oor hulle sê, wil ek vir jou vra, wie gaan hulle sê is jy? Naas mense wat jy gaan ontmoet, sluit matriekboek vir jou deure oop na geleenthede toe. Geleenthede onbeperk. Gaan dit jou oorweldig of gaan jy verveel daarna kyk? En waarmee durf jy die nuwe pad aan? Ja, met 'n kwalifikasie, maar ook met talente. Al glo jy nie dat jy genoeg het daarvan nie. Jy het genoeg in jou hand, in jou hart en in jou brein om jou plekkie in die samelewing te gaan volstaan. Daardie woord volstaan is ook 'n woord wat ons kry in Lukas 4. Maar hierdie keer is dit Jesus wat sê vol van die Heilige Gees. En Jesus word die woestyn ingelei. Nou moet jy nogal twee begrippe leer ken in hierdie gedeelte. Dis die woestyn. En teenoor die woestyn, al staan dit nie so direk in hierdie teks nie, jy gaan dit sien in die latere gedeeltes wat jy lees, kom dit na vore. Jerusalem. So hierdie twee plekke het elkeen sy eie waarde. Woestyn is 'n plek van eensaamheid. Jerusalem is 'n plek van mense. Woestyn, 'n plek sonder hulpbronne soos kos en water. Terwyl in Jerusalem kan jy omtrent by elke hoek en draai darm 'n ou winkeltjie kry. Die woestyn is 'n onveilige plek. Jerusalem daarom veiliger. Die woestyn is 'n plek van verlatenheid, 'n simbool van jy's van God verlate, as ware. En terwyl Jerusalem, dis God se woning, sy tempel, staan daar. En dan beland Jesus 40 dae simbolies in die woestyn. 40 beteken nie noodwendig kalenderdae nie. Maar 40 beteken baie. Dis 'n lang tyd. 40 speel 'n groot rol in die Ou Testament. Onthou jy vir Moses, daar in Eksodus 34, wat hy die berg Sinaï op is en vir 40 dae en nagte sonder kos en water was. En onthou jy die volk Israel, hoe hulle vir 40 jaar in die woestyn verdwaal het? En onthou jy vir Elia, 40 dae sonder kos? Nou, ek wil amper toe die teks onlangs weer vir die eerste keer ordentlik lees. Toe is daar so 'n liggetjie in my agterkop wat aangaan en sê, maar kan 'n mens vir so lank sonder kos en water wees? En weet julle, in 1980 in Belfast in Ierland was daar mense wat op so 'n hongerstaking in die tronk is, ek het nie mis dit nie gegaan het. En daar is van hulle wat tussen 45 tot 61 dae lank geleef het sonder kos. Nou die wetenskaplikes sê vir ons,
Jy kan so lang leef sonder kos, maar jy moet baie vloeistowwe inneem. Ons gewone mense wat nie so vasberade is nie, en daar's dalk hier en daar 'n skeet, ons sal miskien 6, 7 of miskien 10 dae leef, maar in ekstreme omstandighede kan jy langer as 40 dae sonder kos leef. Is 'n verskriklike lang tyd. Toe kom die duiwel. En die duiwel lei die gesprek. Hy vra vir Jesus, vra. Eintlik versoek hy Jesus. Dan kom hy in vers 3, dan sê hy, as u die seun van God is, sê vir hierdie klip om 'n brood te word. Nou daar's nou al klaar die eerste deeltjie van my tema vandag. Klippe vir brode. En dan in vers 6 kom die duiwel met die tweede versoek. Hy sê, aan u gee ek al die mag en die majesteit. Hierdie keer gebruik hy nie die woordjie as nie. En dan in vers 10 kom die duiwel met die derde versoeking. As u van hierdie tempel afspring, sal God u red. Hy sê eintlik, die engele sal u dra. U gaan nie eens u voet teen 'n klip stamp nie. Dis waar die gedeelte inkom, vlerke vir voete. Hier in vers 3, as u die seun van God is, vers 10, as u die seun van God is. Drie versoekings. Wat beteken die drie versoekings in praktyk? Jou behoeftes kom eerste. Die tweede een, dit gaan oor mag. Die derde een, dit gaan oor Hollywood en 'n bling leefstyl. Die duiwel praat eerste en Jesus antwoord. Jesus antwoord uit die Ou Testament uit en die Bybel. Ag die duiwel antwoord ook uit die Ou Testament uit. Dan sê Jesus vir die duiwel op hierdie geleenthede. Ons leef nie net van brood alleen nie. Net God kan gedien word. En moenie vir God tart nie. So, hier is Jesus in die woestyn. En aan die ander kant hierdie gedeelte wat ons lees oor die woestyn, kom die gedeeltes oor Jerusalem. Wat lê tussen die woestyn en Jerusalem? 'N Afstand. Jy's of op pad woestyn toe, of jy kom van die woestyn af op pad Jerusalem toe. Jy lê ergens tussenin. Ek wil dit vir jou noem. Dit staan nie in die teks nie, maar dit staan in die lewe. Die land van middelmatigheid, waar jy bloot 'n toeskouer word van wat partykeer in Jerusalem en partykeer in die woestyn gebeur. Tussentyd stap ek en jy matrieksertifikaat in die hand of watter ander geleenthede ook al ons lewe pad gekruis het, ons stap eintlik oor die drempel in 'n hinderlaag van geleenthede in, want ons is in God se skepping. En dan, wat maak ons daarmee? Sien, die wetenskaplikes sê vir ons dat ons elke dag gebombardeer word met inligting. Massief, as dit nie is oor Facebook, of die sosiale media, of die koerante, of die televisie, of wat ook al nie, ons word gebombardeer met inligting. Hoeveel inligting? Nou, hierdie sal die jonger mense verstaan. 34 gigabyte van inligting. As jy nou met ander woorde al die koerante en die TV's en die goed by mekaar maak, nee, dit is der duisende woorde en beelde wat elke dag ons oë en ons brein en ons hart en ons gees ingaan, sonder dat ons dit eers weet of dit behoorlik snap. Nou kyk, as jy vir 'n rekenaar, as jy vir 'n skootrekenaar, elke dag 34 gigabyte inligting gee, dan gaan dit so 10 na 14 dae toe vat, dan is daardie laptop, daai skootrekenaar vol. Dan sal jy moet ontsla raak van data, sodat jy weer plek vir nuwe inligting kan kry. Nou is die vraag, ek en jy, kan ons brein en ons hart en ons siel en ons gees al sulke inligting hanteer? Nou onthou net dit in jou agterkop. In die 15de eeu, 500 jaar gelede, 600 jaar gelede, het 'n mens in sy totale hele lewe op aarde nie eens 34 gigabyte nuwe inligting gekry nie, want dit was nie beskikbaar nie. Daar was nie maniere om soveel kennis oor te dra nie. Dis ons wat so in hierdie unieke tyd leef. Dan kom die vraag, nou maar goed, hoeveel inligting kan ons brein hanteer? Nou moet jy mooi hierdie sommetjie hoor. Waar kom hierdie 34 gigabyte vandaan? Nou moet ek
myself 'n tegnologie kenner hou wat ek nie is nie. Maar die kleinste deeltjie van 'n rekenaartaal, sal ek maar sê, is 'n byte. En 'n bietjie groter is 'n kilobyte, seker omdat daar 10 is, is 'n kilobyte. En dan 1000 kilobytes gee vir jou 'n megabyte. En 1000 megabyte gee vir jou 'n gigabyte. En 1000 gigabyte gee vir jou 'n terabyte. En wat gee 1000 terabytes vir jou? Dit gee vir jou 'n petabyte. Tot watter hoeveel kennis is die mens se brein in staat om te absorbeer of in te neem? 2.5 terabyte. Wat doen ons? Ons brein kan dit hanteer, maar nie ons hart en ons siel nie. Ons raak verlore in die land van middelmatigheid. Ons is nie in die woestyn nie en ons is ook nie in Jerusalem nie. Ons word toeskouers van ons eie geleentheid in ons eie lewe. Ons soek vir die kort pad waar klippe brode word en voete vlerke kry. Nou wil ek vir jou vra. Matriek gaan klaarmaak ergens in jou lewe. Of as jy op 'n ander fase in jou lewe is waar jy nuwe keuses of groot besluite moet neem, dan geld dieselfde beginsels vir jou. Naas jou talente, waarmee is jy nog toegerus? Lukas 4 gee dit vir ons. Jesus, jou verlosser. Die Bybel. Onthou net, die duiwel ken ook die Bybel. Hy het aangehaal vir Jesus uit die Bybel uit. Maar hier die Bybel, die woord. En die Heilige Gees. Mag jy elke dag opstaan en weet, ek is of vandag in Jerusalem, of in die woestyn, maar ek is nie tussenin nie. Ek bly weg van die land van middelmatigheid. En ja, jy gaan nie die woestyn gespaar word nie. Jy gaan baie keer in jou lewe in die woestyn beland. Maar wanneer jy in die woestyn is, onthou, jy is verlos. Jy het die woord, jy het die Gees. Moenie klippe vir brode ruil en vlerke vir voete vra nie. Jy het die Gees. Sluit daardie gedeelte af wat ons gelees het, wat sê die duiwel het hom tydelik verlaat, wat beteken hy sal weer kom. Maar maak dit elke keer 'n beter aankoms in Jerusalem. Mag die Here jou seën. Ja, hy gaan dit doen. Maar mag jy die Here se seëninge ernstig opneem elke dag van jou lewensreis. Amen. Kom ons sluit af met 'n seënbede uit die 15de eeu. Matrix, dis 'n hakies. Hier kan jy julle name maar in hoofletters skrywe. Here, verlig ons verstand en ons begrip. Here, verlig ons oë in die manier waarop ons kyk. Here, verlig ons hart en dit wat ons bedink. Here, wees met ons waar ons nou hiervandaan vertrek. Amen.